Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. He's so worthy. He's so worthy. Here is worthy. Kan jy net die hande lig en sê, Here, U is waardig. You need to talk to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Het jy geweet, hallelujah is die hoogste prys? Oh, hallelujah. Hallelujah. Ek kan julle instel sê halleluja. Glory to God. Want dit is die hoogste prys. Halleluja, is die hoogste prys. Pastor Nissan en gemeente baie dankie vir die vertroue wat u in my gee om vanaand die volk van die Here toe te spreek. Toe jy nou praat, het jy een hele paar gedagtes rechtig bevestig in die afgelope tyd waarmee ek het gedink, ek verbeel my, want ek preek vir baie jare. As min dorp in Suid-Afrika, tot onder in die Rigtersveld, weet jy of jy al gehoor het van een plek met die naam van Lekkersing? Diep daar in die Namakoland of in die Rigtersveld, waar een groep mense hulle self, Eksteenfontein, waar hulle self noem, hulle is die Borsleisbasters. Prachtige mense. En jy rei in hy ou sandpaaie, sal jy nie dink oor die heuwels, daar is een dorpie of een plekje nie. En ek kan nie vanaan sê, die Here red nog steeds. Maar terwyl jy vanaan die woorde van wisdom gee die Here my bevestiging, want ek is besig om te bid en te bepeins oor wat het geword van Pinkster. Wat gaan ons vir ons kinders sê, as hy een dag vir ons vraag, maar ons het gelees in die Bybel dat die skaduwee van Petrus het op mense geval. Ek praat nie van die chemieks wat ons nou sien nie. Mense, julle moet waakzaam wees. Die chemieks. Ek praat nie van hy nie. Ek praat nie van fake miracle of miracles nie. Voorgee wonderwerking. Wie julle, ek is al so op my agterhoede. As iemand my hand vat en my groet met 'n titel. As ek heel op my agterhoede, dan verloor jy my klaar. En ek is so hooghartig as ek het noem. En toe jy praat van die vibekruis, strijk het my. Dat ons is in 'n tydfase wat die Here graag hierdie bonatuurlike, kragtige wonderwerke wil doen. Maar die Here in my stilte tyd kom 'n woord by my en ek gaan nie daaroor praat nie, maar ek wil net so inkleer, want ek is nog nie waar ek voel ek moet daar oor praat. Maar wat ek
wel kan sê is, terwijl ek een oggend stilte tyd hou, vra die Here vir my of die Heilige Gees, wie is die kerk se grootste vijand? Ek en hy thought by u los. Wie is regtig die kerk van die Here se vijand? Wie is die kerk se vijand? Ek het 'n paar vijande genoem. Ek was geskok. Die wat ek gedink het as die vijand, is toe nie die vijand. Selfs nie as Lucifer. Hy sal sê, wow, hoe is het? Nie as die duivel nie. Want toe ek daas, hy is oorwin. Sê vir iemand Alonso, die vijand is geoorwin met die naam van Lucifer. Sy mag wat hy het, is beperk. Hy sal met jou mors omdat jy hom toelaat. En Lucifer self drink die wyn nie. Hy is te bang om dronk te word. Daarom gee het vir jou. Lucifer wil jy aan 'n man se vrou hê nie. Hy gee dit vir jou. En hy hou jou besig. Jy geweet, sonde is 'n ding wat 'n man besig hou. Hy hou jou besig. Want hy het die tyd. Sigarette, hy hou nie van rookie. Beloof jou. Hy gee dit vir jou. Hoor hoe hoes jy? Hy gee vir jou die okkapyp en jy rook jou arm. Ag nee man, Here, help my. Nou, jy kan agterkom dat ek my hart klop dat mense moet by die Here uitkom. Want daai was die laaste opdrag voor Jesus hierdie aarde verlaat het. Ek weet nie waarmee julle besig is, maar ek weet dat dit was die laaste opdrag. Julle is met ander goed besig. Ek wil vanaand iets vra en ek gaan nie lang preek nie, ek gaan môre aan preek. Ek gaan vanaand u bemoedig. As jy kinders het wat nog nie gered is, bring hulle môre aan. Jy gaan sien wat gaan die Here doen. As jou man nog nie gered is, bring hom saam môre aan. Bring hom dronk saam. Ek weet nie of by hierdie kerk dronkies uitgegooi word. Ek het daar nog Otsman gehoor hier, praat hier op TikTok, sê, sit of gryp hom, sit hom, smyt hom uit. Ek gaan nie sê wie dit is, ek ken die man van hier. En hy sê, moet ook nie sit en raas in jou bek hoor. Maar ek wil vir u sê, bring jou man. Ek het gesien wat die Here doen. Suster, al moet jy ook vir ons sê, kyk in my man, as jy môre aan saam met my gaan, ek koop vir jou self 'n dop. Maar gaan net saam met my.
En sien julle, van julle is te bekeer. Dat die Here met julle ook niks kan maak. Te bekeer. Was hy daar wat ons een bietjie mal was vir die Here? Was ingestap het en ons kinders gaan haal het uit die Sabiens. Ek het een aan by die Sabien ingegaan by Woester. Toe sê, hoor ek die tjaard manne sê, ou die paas is ook hier. Sê ek, ek is hier, ja. Hoe lyk het? Hoor ek net die een sê, hier sit hulle. Ek sê ek is op pad en toe ek aankom, toe is het wegraping. Is net die bieren waar daar staan. Die drinkers is weg. Een boet had gehaard loop. Daar tegen die trappe van die flitse en uit asem sê van sy antie. Al wat hy uitkreeg, paaste, paaste. Hulle moes van haar kou water gee. En sê, wat iets, wat het met paaste gebeur? Hy wees dit, hy wees hier. Ek praat van waar die kerk vir die duivel boodskap. Ek los jy. Jy kan maar trek, ek trek ook. Ek praat van gebed. Hier is my vrou gebid op ons oudste seun. Ek wou nie vir paas te sê hoeveel kleinkinders ons het nie. Ons het 13 kleinkinders. Nee, my kinders speel nie. Halleluja. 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 En ek sê vir u, sy het gebid op haar skoene. Gebid op sy klere. Ons het die naam van die Here aangeroep, want die duivel sê, jy preek vir ander mense, maar kyk hier. Ons een babiekie. O, ek wil die haar getuienis gee nie. Sy moet maar een dag self na die jong mense toe kom. Maar die Heer is besig om haar te gebruik. Geweldig. Op die openlichte, die Heer is besig om haar, ek bid by jou van haar, dat die Heer haar moet beskerm. En ons oor, ons weet nie, pastor. Ons weet nie, ons dokter, die ons babiekie is op kokain. Toe sê hy die aand voor ons kniel en begin bely die pad wat sy geloop het. Ek kan hierdie vrou mekaar vastgevat en mekaar gevra, waar was ons dan? Waar was ons? Dat ons babiekie die soveel goed gaan. En we don't really know. Maar wat ek in sy gedoen het was, of jy nou winddronk is, sondagochtend jy gaan kerk toe. Ek wil het nog een keer sê, daar was tye wat hulle dronk heel vrijdag aan, Sarah, 9 to 5, as hy in my huis is, as hy onder my reels. Sê, oei, opstaan, ons gaan kerk toe. Dronk, dronk, vind, dronk, babbelas, ons gaan kerk toe. In die huis loop ons kerk. Wie ek is gestrem van my kindsgebeente af. Ek is gebore in 1958, 59 het ek polio gekry. En toe die dokters my ontslaan en my ma tot bekering kom. En die dokters sê, daar is niks meer wat ons vir James kan doen nie. Toe tel my ma my op, achter haar rug. Sy sê, het jy gehoor wat sê dokter? Terwijl die trane loop. Want ons vertrouwe was achter hy breindeer. Want as iemand met die wit jas, ons wil eers wegkyk van hy dier. Binnenkort gaat hulle my naam roep. En dan gaan dokter van mama sê, daar is iets wat hulle kan doen, sodat ek kan loop. En toe sê my, in die Abba, en op die bed neersit en hy toetsen doen, en die,
extra plate daar teen die muur. Sê daar's niks polio en James se struktuur en sy spiere en sy beenstrukture swak gemaak. Hy sal kruip vir die res van sy lewe. En vir 18 jaar kruip ek kinderspot, maar roep by name. My sister wat by Abba skool toe word uitgejou. Kyk die ou tannie met die groot baba agter haar rug in sy skree. Los my broer, hy is my broer en sy beklei soos 'n wilde dier onder hulle. Is my broer en die een tel my broekpype op. En sy het stokkies vir bene. En ek sê, mama, ek gaan nie meer skool toe nie. En my ma pleit by my. Ga toch net skool toe. Dat jy jou naam kan skryf, my kind. Gaan toch net skool toe. Dat jy die Bybel of kan lees. Jare daarna besef ek hoekom sy so vir my gepleit het. Gaan skool toe. Want daar was tye wat dokter vir haar een papier en een pen in die hand gesit het, en sy skryf net vir my een bykie daar, jou kind sy naam en hoe dit is, die omstandighede, sy kyk die pen, sy kyk die papier, en later loop die traan, en sy sê, dokter, kan jy nou my nie help nie, want ek kan nie skryf nie. Verdwaal heel dag, op pad na die hospitaal, op Bellville-stasie, dan is ons in die trein, dan is ons in die trein, dan vraag mama weer hier vir die tannie, mevrou, sê vir my, gaan die trein Rooikruis hospitaal toe, dan sê die tannie, nee, hy is in die verkeerde trein, want daar die jaar in die 70s, en in die 60s, het hulle die treinse vertrektuie, op een poort geskrywe, is dit so paaste, en sy staan vooruit, poort, en sy kan niks uitmaak, wat gaan daar aan nie, sy wou my die pijn spaar, ek kom om vandag in hierdie huis te sê, vir elke kind wat hier in hierdie plek is, as jou mami en daddy vir jou sê, jy moet jou skolastiese opleiding een bykie meer serious opneem, en die buurvrou se klong een bykie een kant toe sit, en hou jou meer besig in jou boeken, hulle weet waarvan hulle praat, is hy nog met my, kan ek een amen kry in die huis? Warm soen, kan nie een brood op die tafel sit, is jy nog met my? Jylle kan vry tot die dag breek, maar as daar een kind kom, hy vry, kan nie een bottel melk in hy kind sy mond sit nie. Sê vir iemand daar by jou, jy beter luister. Een moederse volharding. Dit was jy altyd so lekker in die kerkie hoor. Was jy so altyd lekker in die kerkie. Want my maal het ver in te gestap. Om by die bediening uit te kom. En baie kere die mense wat karre gehad het voorby ons gery. Maar jy sal jy jou mond oopmaak by my ma van haar keer broers nie. Nee, ons grootste probleem in die kerk vandag en onder in ons familie is hierdie woordjie onne. Eer jou vader. Daar is een difference tussen eer en waardeer. Oeie, as die Here ons spaar, sal ek een dag met julle wil praat oor, wat is die verskil tussen eer en waardeer. Baie van ons eer, maar ons waardeer. Ek gaan het nog een keer sê, baie van julle wat hier sê, ons eer, maar ons waardeer. En wie hulle, die duivel,
rob ons net aan. Dis hoekom jy te beroep, maar jy kom aan niks. Kom aan niks. Hoeveel jaar bly jy by jou ma? Jy en jou kerel. Meer die 5 kinders in die kamer. Hier is hierdie vrou. Kom ek sê vir jy vanavond. Ek het die laerskool klaargemaak. Ek het die laerskool klaargemaak. Ek het net skool gegaan waar ek die Bybel kan lees. My ma se begeerte. En daarvan af toe stuur hulle my na rehab center in Eklon. Maar soos jy self kan sê, ek kan vandaan sê, can you see what the Lord is doing? What you waiting for? I said, what you waiting for will come to pass. Can you see? Man, kijk naar iemand en zeg dat met vertrouwen. Kan jij zien? Kom aan, praat met hy en laat jou. Ek weet nie waarvoor jy wacht nie. Ek weet nie waarvoor jy die Heere vertrou nie. Maar it will come to pass. Kom, ek help nie vanaan. Wanneer jy die Heere prijs, dan vestig jy maar net die Heere se aandag. Wat jou need is. Niks het nog gebeur. Wanneer ek die Heere prijs, dan vestig ek, of ek kry sy aandag, die vir hom te sê, Heere, I have a need. Dis wat prijsing sê. Maar worship is wanneer ek neerbuig en die Heere beweeg on my behalf. Dis wat worship sê. Jy is my God. Ek vertrou u vir die deurbraak. Ek vertrou u wanneer ek neerbuig. Julle worship met 'n stywe rug. Julle worship met 'n stywe rug. Worship is wat jy jou leeg maak. Jy sak daar op jou knie. En wanneer jy op jou knie is, staan die Here op. Oh yes, he touched me. Die vrou in bloedvloeiing het nie Jesus staande aangeraak. Sy het hom aangeraak op die laagste punt. Een mens se soem is jou laagste punt, sê dit vir iemand daar by jou. Ek is so seker dat die kerk weet nie wat worship is. Worship is wanneer jy nie, wanneer jy kniel, jou verneder. Want hoor wat sê die, as jy jou verneder, wat gaat gebeur? Praat met my, wat gaan gebeur? Wat gaan gebeur? Wat gaan gebeur? Sê dit vir jou bierman daar op bier, damekie langs jou. As jy jou verneder, dit is wat gaan gebeur, dan sal die Heere, dan sal die Heere, halleluja, ek sê halleluja. Deure sal oopgaan. Deure wat niemand kan sluit. Ek praat van hy deure wat niemand kan sluit. Ek gaan dit nog een keer sê. Ek praat van hy deure wat die sangoma sukkel om te sluit. Nee, julle hoor my nog nie. Ek gaan dit nog een keer sê. Ek praat van hy deur wat die Heere oopmaak, wat die sangoma sikkel. Hy sal het nie toekry nie. Ek sê, hy sal het nie toekry nie. Want hy deur het die Heere oopgemaak. Halleluja! Jy sien, hier is een paar mense,
wat bekommerd is oor die deur wat toegegaan het. Jy het jou werk verloor, jy, en dit gaan nie so goed nie, en jy hou, kyk nou gedurig na die deur wat toe is. Dan wil ek jou oor vandag draai, weg van die deur wat toe is, en sê, kyk een bykie voor en toe, want hy sê voor jou. Jy het nog nie gehoor nie, die Heere sê voor jou. Wat gaat gebeur? Voor jou, sê, sal ek vir jou een geopende deur gee, wat niemand kan. Halleluja. Ek voel die krag van die Heere, Heere. Ek sê ek voel die krag van die Heere, Heere. Ek sê ek voel die krag van die Heere, Heere. Hier is die krag van die Heere, Heere. Open die deur, Heere. Skuif die vensters. Halleluja. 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 Ja, halleluja. Jy gaan nie my mond stil kry nie, want die Heere maak het hier oop. Onthou net, sê vir iemand, onthou net die deur wat nou oop gaan is my vir my. Moet nie vir my kwaad visie. Nee, sê dit sê vir hy, hallo, onthou net die deur wat nou oop gaan. Moet nie vir my kwaad wees nie. Die Heere gee hy deur. Ek wens ek kom vir iemand sê, ek is bly, my beer kom ook. Want die Heere is in die buurt. Ek sê die Heere is in die buurt. Ek sê die Heere is in die buurt. Ek sê die Heere is in die buurt. Hey! Ek sê die Heere is in die buurt. Ek sê die Heere is in die buurt. Sê my beer kom. Sê my beer kom. Sê Satan. Sê ek vir jou vandag boodskap. Die Heere is in die buurt. As ek net sy soom. As ek net sy soom. As ek net. Ek sê as ek net. Ek soek nie baie nie. Jy hoef nie na my huis toe te kom nie. Maar laat my toe. Dat ek net jou soom. Kan aanraal. Net sy soom. As ek maar net. Sê net sy soom. Julle moet oplet. Wanneer die Heere begin beweeg, moet jy weet hy is in die buurt. Hier is een dochterkie le, maar die Heer is in die buurt. En toe sy al die vrou opmerk, die Heer is in die buurt, toe stop sy hom, net sy soom kan aanraak. Sy het nie gegee om wie kyk vir haar, wie lach vir haar nie. Was kyk te veel rond, was focus nie. Daarom lê een man 38 jaar by die pad. 38 jaar lê by die pad. Wie die Engelse Bybel praat so mooi? Die Engelse Bybel sê, he lies in the pool. Hier is een groot onderwijser, my vriend. Hy moet my vandaan help. Toe ek het lees, toe kom ek achter.
hierdie lies het 'n poel. Is dieselfde spelling vir lieg in Afrikaans. Kom, ek vra u ten slotte, vir hoeveel jaar lieg jou omstandighede vir jou? Vir hoeveel jaar sê jou omstandighede jy gaan nooit aan die huis kom? Jy lies het op. Jou kinders sal nie vorder nie. Jou huwelik sal nie herstel nie. Hoeveel jaar lieg jou omstandighede? Het jy gehoor wat sê dokter? Die kanker is te ver. Die suiker. En wens jy kan nou vir hy suiker sê, jy gaan nie met my moord. Die Heer is in die buurt. En wie wat ek so van die Heer Jesus so waardeer. Die Bybel sê, en daar was nog ander siekes. Is dit so? Ook geleden. Kyk net hoe important is die man vir die Here. Is baie belangrik vir die Here. Jy is vir die Here my dierbaar. Sorry dat ek nou sê jy. Jy is vir die Here baie belangrik. Wat is dit? Hier die siekes by die pad. Die Heere stap by amal hulle vir my. Reg het my. En hy vraag vir jou, wil jy? Wil jy? Oeh, wil jy? As een iets wat ek van my God waardeer, hy is altyd daar waar daar niet is. Hy is altyd daar. As jy jou behoefte het, die Heere is daar. Vat iemand sy hand en sê die Heere is daar. Hy vraag vir die man, wil jy? Hoor wat sê hierdie man sy belydenis. Jy sien ons het te veel mense hier om jou wat jy na toe kan hardloop. En hy mense van die story nog verder, daar raak jy kwaad vir jou eie skinderding. Jy die ding begin, die meeste skinder begin by jouself. Jy het gepraat van jouself met jou bestie. En vergiet maar hy ding, ek gee dit vir jou dat jy net kan bid. Gaan verder met 'n sterkie aan. Hele, hoor wat sê, ek het, maar luister die uitspraak, ek wil hy moet kyk die uitspraak van die man. Hy sê, Here, ek het niemand nie. Dis 'n uitroep. Dis 'n uitroep. 'N desperate uitroep. Wanneer 'n moeder en 'n vader vet op is, hy hoor jy die woorde. Here, die kind moet hom nou 'n slag reg kom. Here, hierdie man wat so die hele pyn uitdruk, dis 'n uitroep vir verandering. Dis 'n uitroep vir help. Sê die Psalm dagte dan nie. As jy die Here roep in die tyd van jou benoudheid, Wat is die belofte? Wat is die versekering? Sê vir iemand, daar is hulp van die Here se kant. Sê dit nog 'n keer. Hoor wat sê die Here, ek sal jou uithelp.
Ek sal jou uitjaap uit die okkapuip. Ek sal jou uitjaap uit jou afvalligheid. Ek sal jou uitjaap, en luister, in daardie gebroke jou. Ek, sê die Here, sal jou uitjaap, maar hoor wat sê die Here, maar jy... Wat maak jy as die Here jou uitgehelp het? Dan maak jy soos ek gemaak het. Toe die Here my optel uit hy verlamde en krag in my bene sit. En ek kan met my twee kurke nou loop sterk. Nooit had ek die keer toe nie. Wat kry my daar achter by die Sabine? Die selle bene wat die Here aangeraak het. Maar wie wat ek so waardeer van die Here? Die Here sê nie, okay, jy gaan jou een ander ding wys. Ons is mos so. Ons gaat aanleiding. Jy groet my nie. Hier. Ons trek mekaar uit. Maar wie wat ontdek ek van die Here in hy tyd. Die Here kom achter my aan in hy sabien. Net toe ek die glas drank wil vat, vlie daar een damiekie op in die naam van Esther. En sy sê, was jy dan nie jou broer? Hey, ek sê, Esther, los ek. Ek syp jy my jou geld. Jy los my. En as ek, kyk, die valse, die gemors, kyk hoe sit hy. Ek sê, Esther, ek ga jou, sy sê, man, jy kan maak net wat jy wil, jy was mos, jou valse apostool. En ek laat vir my vriend sê, kom ons loop. Ek gaan die my keer. Ek klap. Toe ek haar klap, toe sê, sê jy, was moos bekeer. En die Here kom my pad langs. Die Here. En ek wil vanaan, ek is net bezig om vir u te vertel van die goedheid van die Here. Come on. You don't know what you miss. Till you met the Lord. Oh my God. Ek sê vir u, die Here red my. In die eenvoudige dorpie met die naam van Grabo. My ouwe strek uit soms het west uit my ma. Grabo toe. En ek wil u vanaan wys die kracht van nooi. Het jy gevind, jy mag jy, as jy gered is, jy mag jy alleen kerk toe kom. Is 'n crime. Selfsugtig. Jy moet soepak. Man, smeer so'n spoeg op jou wangen, maak of jy heel, maar... Ons lyk so heilig vandaan nie. Ek wil een ouwe van net iets wees, hoe belangrik vind jy die skool? Ek het ouwers gekry in Woester, sit een nachtdeur by die skool sy jaar, of sy hek, om seker te maak, haar 7-jarige, sy skooljaar begin. Maar met jou, op 7 nie, skool toe gevind, wat is jou naam baby? Jylene, die lekker geheel hy dag. Kan maar sommer sien in hy gezicht. Ek praat van hy eerste skooldag.
Hierdie groot manne wat ook hier is, hulle het gehuil. Rusok en my. En die lentjies in. En mami sê, ek sal saam met jou skool toe gaan. Ja. Mama, so baby, so droop rapie op met my. En mami vat nog weer so verse lentjie en sy smeer op. Ja. Sy kom. En mami, as hier in Caledon, sy straat jou aan die hand. Mami, worry nie, oor wie kyk en wie lach hy. Want jy moet, hoekom hier om hier by die huis gehou nie? Jy besef, my kind het die skool nodig. Ek is nou baie bang om dit nou vir jy te vra. Sit jy net soveel moeite in, om op 'n sondagoggend jou dogtertjie en seun by die kinderkerk te kry? Ek gaan dit nog 'n keer vra. Sit jy regtig in om die kind by die sondagskool te kry? Ek dink nou verstaan jy seker. Kom, ek sê vir jy, as jy jy kind nie by die sonnaskool kry nie, sê jy sê serious oor jou kind se redding. Jy speel. Jy's in die kerk, jou kind kyk ou movies. Vir bros, wat is dit? Mense, hy stoeiers, praat met my, ander teike. Daar sê, die kind skree daar, ja, en dat jy by die huis kom. Os gelovig, as het jy geweet, jy moet nie vir jy kind spyde menkleren koop. Jy geweet, as een belediging van die Here. Superman. Dis afgodes. En jy gesien hoe aan aard hy kind. Hy kan, as jy vir hom vra, wie is David? Ons jong dogters ken nie vir Rut en Naomi nie. Hulle ken nie vir Abigail of vir Abby nie. En die values van vrou wees het ons jong dogters verloor. En hulle dink hoe kaler hulle is, hoe meer populair kan jy wees. Daarom vry jy met Mr. Bulldog op TikTok en snyk hulle. Ken jy die gesindheid van 'n bulldog? Ek het eendag gepreek daar by ons huis. Who let this dog out? Want 'n bulhond het 'n ander gesindheid. Dan skop hy jou vind die buitekant uit. En jy dink dit moet so wees. Ons leef in 'n tyd, God wil die kerk empower, dat ons oë kan oopgaan, maar ons word gevul, en elke jaar is ons hier, met die Pinkster, maar ek wil vir jy sê, wanneer die Heilige Gees posvat, dan kom daar drastiese verandering. As jy gevul is, met die Heilige Gees, jou lewe kan nooit dieselfde. Jou gebed changes. Jou gesindheid in jou ouers verander. Manne verander. Wat wil wegloop uit sy vrou uit, as die Heilige Gees jou beet kry, begin jy liewe raak. Hm.
ons groot probleem is, baie van ons manne het oud geraak en hy weet nie waar hy gaan lewe nie. You don't know what is life all about. Ek was in Israel. Pastor Nissen, ek was in Israel 2019. Ek gaan nie meer sluit. Ek was in Israel. Ek en Helen. Wonderbaarlik kom ons in Israel. Nooit gedink ons sal in Israel. Een oproep. Van een jongman wat vir my sê, pastoor, jy jare terug in die 80, by ons kerk in Mitchellsplein kom preek, dus ek op pad hoërskool toe. En daai aand het my ouers my genooi na daai diens toe. En jy het gepreek en ek het my hart vir die Here gegee. Na al die jare sê, raak ek wakker. 2019 is in April gewees, nee. April, raak hy wakker met my op sy maai. Wat het van die prediker geword met die een kerk? Hy sê, en hy ry in Joburg, van Pretoria op Joburg, toe hy ry met team my. En by die werk in die kantoor, maak hy sy laptop oop, en hy sê, hy kan net nie die gedagte van my afskud nie, en so kom een van sy collega's in. Hy sê, man, jy moet daar ook van eerst in sy werk, ken jy die man? En sy collega lag, en hy vat die cellfoon, en hy sê, hier is die nommer. En hy bel. Hy sê, langs jou naam, flikker die naam Israel. Ek op my beurt sê, nee, dit is 'n April Fool grap die. Want is Jason a April pastor? En toe hy eers vir my sê, jy sal my nie ken nie, toe sê ek vir die phone. Dit is 'n April Fool grap. En toe sy terugkom met die phone, toe sê sy, die man soek ons 'n paspoort. En die dag wat ons vertrek in November, nee, November toe ons vertrek, toe is dit die eerste keer wat ons hom sien, op die lughawe, Oliver Tom. Maar die Here, jy die Here is mooi. Ons het nou die, hy finansier ons trip van 8 dae. En terwijl ons na die vlug toe gaan, toe haal hy die koevert uit. So wit koevert en hy gee vir my vrou. Dankie, joh. En hy gee vir my ook, joh. Maar hoeveel ek om ons wees? Ek wees om. Sy sê, kom, sy sê vir my, kom ek hou jou nog. Maar ek wil iets vanaan gee wat ek daar gehoor het en gesien het en beleef het. Ek dink dit was die 5de dag van hy toe, toe ons by the Mountain of Olive. Ek hulle daar op gaan, ek kan nie so hoog op die, want is baie steil. En ek sit en wag vir hulle hier onder in die tuin. En ek is besig om met die Here te praat terwijl ek daar is. Pastor Nissen, en hier kom hulle. Sien ek hier kom 'n optog. 'N jong man met wit klere aan, 'n blomme om hom, en die hele, is 'n hele skaar wat hom volg. Ek skat hy boeta toe, kom so kyk toe hulle aankom, sê ek, hy moet 12 wees. En ek vraag vir die dame wat daar werk, wat se viering is die? En sy sê vir my, vandag is dit 'n baie belangrike dag in hierdie 12-jarige seun se lewe. Ek sê, 'n baie belangrike dag. Sy sê, hou net op. Sy sê, vandag gaan die oudstes van die familie daai jongman sit maak en met hom praat
oor what is life. Een oom gaan hom vat en met hom praat en vir hom verduidelik, pastoor, wat het is as jy eendag 'n vrou in jou lewe het. Dis van ons jong seuns. Hy wil 'n meisie hê, maar hy weet nie waar hy gaan dit hê. Vra vir enige van ons kinders wat nou in matriek is, waar toe is jy op pad? Dan gaan die ander oom hom vat en vir hom vertel wat dit is as hy sy eie besigheid het. What is this all about? Hoe belangrik is hoe dat hy die besigheid moet onne. Geliefdes, hoor my vanaand. Alles wat jy nie kan waardeer nie, gaan jy verloor. Sien julle hoe lyk ons land? Because there is no honor. Sien julle hoe lyk ons government? Daar is nie honor nie. Daar is nie waardering nie. Daarom lyk ons dorpe in ons huise. Hulle vat hom, hulle maak hom sit en hulle vertel hom hoe belangrik is 'n huis. Jy trou maar jy die huis. Jy vat my kind uit die huis uit in hok. Daai is die lyfie. Nee, ons het mekaar lief. Nee, wag. Nee, wag. Ek sê vir julle, julle gaan in die laaste tye nou, van nou af, gaan die brein mense hierdie boodskappe hoor. En die Here is besig om die wiel te draai en jy moet jou reg posisie. Here, hoor my vanaand. Ek voel die Here in die gesprek. Al het die Here my nie vanaand gestuur om 'n spesifieke woord te bedien. Al was dit net hierdie tot. Ja. Sê die Here, dit was die moeite werd om my huis te verlaat in woester. En my vrou wat my kom vergesel het. Dankie. Vir jou het ek lief met my longe, my nie oor. Hulle praat met hom want dit is die pakket van lewe. Een sal hom vat en vir hom sê as jy eendag gepaas, dit is hoe jy moet behave. Dis hoe jy met jou gedra. Hoeveel van ons seuns raak paans, maar hulle weet nie hoe om hulle te gedra nie. Weet nie hoe om die dame te koester nie. Wiele dat ons brein seuns weet nie hoe om 'n dame die hof te maak nie. Dis hoekom ons is nou seker op die derde plek in die wêreld as dit kom by verkrachting. Hoekom? 'N jong man wat verkrag, sê vir my, hy weet nie hoe om daai dame die hof te maak. Ons kinders spring soos daai mielies in 'n pot. As 'n jong man sê, hey, jy kom hier. En in hy woorde wat hy sê, jy kom hier, is hy besig om jou value af te breek. En ek wil vir elke vrou vanaand hier sê, al het jy ook 10 kinders van verskillende mans, jy het nie jou waarde verloor.
Nee, praat met my. Ek sê, jy het nie jou waarde verloor. Ek gaan het nog een keer sê, al het jy 10 kinders van verskillende mans, jy het jou waarde nie verloor. Sê vir iemand, jy het nog steeds waarde. Het jy nie 2 rand of 10 rand nood of 50 rand nood? Wat is die? 50 rand. Die waarde is? Wat is die waarde? Is julle seker? Hy is opgetrap. Hy is opgevrom. Pas ek sal jou 50. En ek wil hiermee sluit. Wat is sy waarde? Al is jy ook opgetrap. Al het die lewe jou ook geskeer. Wanneer God na jou kyk. As die Here na jou kyk. Sê hy, jou waarde is ver. Jou waarde is ver. Kom praat met my. Jou waarde is ver. Boek en korale, dat hoe God jou sê. Ek is gebore in a, uit een relationship waar toe my ma swanger is met my, toe stap my pa, wat ek tot op vandag toe nie ken nie, stap hy uit haar leven uit in Hermanus, stap hy en hy los haar. En toe hy uitstap, besluit my ma. My ma was een voetvrou, sy baba was gevang, maar die baba wou sy nie heen. Drink sy kruie om van my ontslaan te raak. Maar as die Here plan met jou leven, ek sê, as die Heere God een plan met jou lewe, gee ek jy om hoeveel merke die duivel geslaan het nie. Hy stap uit my, hy stap uit ons uit en hy los ons met niks praten om op trots te wees. Ek weet nie, ek is nou, soos ek hier met u praat, is ek 65. June man, gaan ek 66. Ek het hom nog nooit gesien nie. Nog nooit op sy skoot gesit nie. Kan er nou oom het een dag gekom, terwijl ek nog gekruip het in my hand is in die toestand, en ek speel met die kinders, kom en hy klap my. Sê jou gebrekkelike, jy weet hoe om met die mense kind te spelen, maar my ander was soos ek vat, dat is het stikkend merke. En ek roem en ek schuil en ek sê vir hom, as my oom kom kuier, dan moet jy weer klap. Jere kan bid. Maar weet jy, dat is jylle oom wat ek op trots was. Staan my ma voor sy deur en sy klop. Ja. En hy maak die boer deur oop. En hy sê, Hanna, is dit jy? Ek sit achter haar rug in die kombers. Sy sê, ja, dankie. My broer, is ek. Ja. Hy sê, wat het jy daar achter jou rug?
kyk so om en hy sien my. My oom sê, weet jy Anna, jy is nie werd om ons van te dra nie. Want kyk wat het jy daar achter jou rug. Die kind is mos 'n kafferse kind. En hy maak die deur toe, terwyl my ma pleit, net vir 2 weke, sy blee, sy sê, Daantjie, ek wil nie my probleem jou nou maak nie, maar help ons net hierdie keer uit. Paas het vanavond gepraat van 'n kans. Help ons net 'n maand, Daantjie. Ek beloof jou net 'n maand. Maak die deur toe. Sy stap weg. En ons gaat bly by wildvreemde mense. Oh my God, my God. Bele, wat wil ek my pa vra? Ek gaan nie meer sluit. As ek hom eendag in die lewe kan kry. Wie wat? Ek wil vir hom vra. Hoeveel geld het sy in die bankie, want die Here het my uitgesoek. Ek wil vra vir hom, hoeveel huise in my nie. Al wat ek vir hom wil vra, het jy my ma lief gehad? Ek hoop hy sê ja. Ek hoop hy sê ja. Ek hoop hy sê vir my, James, I really love you, mother. Misschien sit jy ook hier vanaan met hy uitroep. En sê, ek ken van stiefpa. Ek ken wanneer een ma geslaan is, hoor. Dat sy nie kan opie. En ek het een mooi ma gehad, julle kan maar sien aan my, man. Ek het een aantreklike ma gehad. Maar een lewe sonder Jesus. Een lewe sonder Jesus. En hy maare toe die Here in my maatse lewe instap, ek sal het nooit vergeet. Ek weet van tye, waar my ma geleid in die bospaaikie dronk. Daar sit ek by haar en ek sê, mama, staan op, jy moet ons met huis toe gaan. Want ek is bang, ooms kan kom of manne kan kom en my ma verkrag of aanrand. Mama, staan op! Mama, staan! Net op. Sy sê, ek gaan nou opstaan, sy sê, gee net vir mama kans. Sy staan val op. Maar ontmoeting met Jesus. Ontmoeting met Jesus. Ek vraag jy, as jy kan relate met dit, en jy sê, Heer, ek kan nie meer. Hierdie uitnodiging is die verandering. Is vir mense wat vanaand hier sit en sê, ek kan nie meer, ek is met my rug teen die muur. As dit die mense, weet jy hoe dit gaan, as ek deur die deure van my stap of in my kamer het. Pas, ek is 'n jong dogter, ek is 'n jong seun, maar ek voel so nutteloos. As jy vandag by hierdie gebed ingesluit wil wees, net daar wat jy nou sit, as jy sê, pastor, as jy nou bid, hier is my hand, I need Jesus tonight, I need him, net daar
wat hy nou sit. Ek gaan 'n koprit gebed doen, net daar wat hy sit. Maak nie saak wat die uitdaging is. As jy sê, my rug is teen die muur. My rug is teen die muur. Ek kan nie meer nie. Hierdie man sê, Here, ek het niemand nie. Jesus sê vir hom, tel op. Eerste wat die Here sê, staan op. Tel op jou bed. Hy opstaan beteken posisie verander. Vanaand wil God mense se posisie verander. Is te lank wat jy so lê. God sê staan op. 'N man met 'n misvormde hand sê die Here ook, staan op uit hulle se midde. Vanaand is jou uur hier. Kom ons by ons hoof. Halleluja. I need thee, oh. I need thee. Every hour. Wie sal die eerste hand wees wat nou opgaan? En sê, pastoor, sluit my in hy gebed. Is daar een hand, daar gaan aan. Dankie, is daar, daar gaan nog aan. Daar gaan handen op, daar gaan handen op. Dis hier skande nie, is daar nog aan. I come to thee. Is daar nog aan? Wat sê vanaand, pastoor? Dinge moet vir my verander. Ek is jong, maar die vyand is besig om met my jong lewe te dobbel. Reach out and touch the Lord tonight. Every hour. I need. Ons gaan hom nog eenmaal sing. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Ons sing hom nog eenmaal. Here the source I do. My eyes set in order. My gesondheid het u nodig. Come on, Jesus. Oh, bless me now. Die hand opgesteek het, sal jy opstaan en kom jy na my toe. Kom staan jy saam met my. Jy waar die hand opgesteek het, kom ons gee die Here hand klop. Ek kom liever na die Here toe met my nie en vertrou die Here vanaand. Sê, Heere, ek het u nodig. Heere, beweeg vanaand. Beweeg vanaand. Ons gaan hom nog eenmaal sing. Ons gaan nog eenmaal sing. Jy sal moet vinnig kom. I need.
Ek sê u moet vinnig kom. Every hour. Bless me now. Oh, bless. I need you, Jesus. Me now. My Savior. My Savior. En jy is nie, nie. Voor ek vir hulle een gebed gaan doen, gaan ek hierdie woord by u los. In Exodus ervaar Farao 'n probleem. En die probleem se naam is, dis 'n plaag. Nou, die woordkie plaag sê, dis iets wat buite beheer is, wat jy nie kan beheer. En hierdie plaag se naam, een van hulle was paddas. In sy paleis, in sy slaapkamer, in sy kombuis, in sy sitkamer, paddas. Kriool. En die Bybel sê, hy het sy waarseers ook laat kom, om van die probleem ontslaat te raak. En die Bybel sê, hulle het die probleem vererger. Luister net wat ek goed sê. En die Here stuur vir Moses na Farao toe. En Moses kom daar, en Moses vra vir Farao, oh, ek like dat. Hy vra vir Farao, wanneer wil jy hê, moet ek vir God vra om die plaag weg te neem? Ga lees dit self. Farao maak, soos baie van ons maak, asof Farao vir Moses wil sê, gee my nog 'n nag, saam met die probleem. God wil vanaand vir jou iets doen wat buite jou bereik is, wat jy self nie kan verander. As jy seker, ek kan vir hulle bid. As jy sê, pastoor, ek is te skaam, vra jou beste vriend, wat langs jou sit, sê kom, ek stap saam met jou. En ek gewaar, dis mooi baby, ek gewaar, jy is toch mense, ek weet wanneer die Here met mense praat, mense, ek weet, ek gaan die manne van die Here vraag, die vader van die huis om saam, my te kom bid, Heer. O, yeah. As jy seker, jy gaan nie kom, want ons gaan vanaand vir die Here vra. Ons gaan nou vir die Here vra. Ons gaan nou vir die Here vra. Sien die kans nog 'n nag. Nog 'n nag. As jy sê nee Here, nie nog 'n nag nie. Nie nog 'n nag. Let it go, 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 in our mouth. Let it go. Give it to Jesus. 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 Touch. Touch. Touch them. Touch them, Lord. You are the healer. Touch them. Touch. In the name of Jesus.
Let your power flow. Let the power flow. Let the power flow through his life. Sy inner mens hier binne, Heer. Touch him, Lord. Touch him, touch him, touch him. Nooit weer dieselfde. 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 Nooit weer dieselfde, Heer. Nooit weer dieselfde. I pray for the power of the Holy Ghost. Touch him, Lord. Touch this young man. Touch him, Lord. Touch him. Touch him. Touch him. Touch, Lord. Touch, Lord. Warabaka sandalamata. Ikurabasita. In the name of Jesus, let your Holy Spirit move. Move, Lord. In our gedagtes, Heer. Thy minderwaardigheidscomplex. Ek sê, let it go. You have value. Heer, ek bid dat u liefde nou haar lewens afvul. In Jesus' name. And Jesus, touch him, Lord, touch him. Oh, God, what a Messiah, Lord. Touch him, Lord. Touch him, Lord. Touch him, Lord. Break here and I live here. That's a year and a rock. For the rest of my life, shall I go here? Waar sy ook hulle in die lewe sal gaan, dat hierdie hand, dat hierdie hand vraag sal staan. O, sal my val, die Heer het my ontmoet. In Jesus naam, Jakob sekerheid, Heer Jakob sekerheid, neem dit weg. And follow that secret vision of God to show your patterns. Let's stay in Jesus' name. Oh, thank you. You shall stay. You shall stay under your tight genoot. You shall stay under your tight genoot. Manda vos, sanda vos. They shall answer. You do it, Lord. You do it. What's your darkness yet? I need you. The new and Jesus now. And Jesus now. Jesus is given. Kom ons gee die Here prys. Ek sê kom ons gee die Here prys. Ek sê kom ons gee die Here prys. Ek sê kom ons gee die Here prys. Nie vir James Davidson, maar kom ons gee dit vir die Here. I need you. Lift your hand and praise the Lord. My Savior, ek het oorwinning. I come to geliefde, sy gaan nou vir pastoor gee. Ek wil net, jy moet vinnig, kan jy dink aan iemand wat jy sê, as sy vanaand hier was, bring die een môre aan saam.
môre aan glo ek, ek vertrou die Here vir 'n woord van verlossing. Dankie Here Jesus. Ek vertrou die Here dat die Here u gebedes gaan honde. U wat jare bid vir die redding van hy kind se siel. Môre aan, I promise you. I promise you. Die healer, die verlosser gaan in sy salwing opdaag om u gebedes van jare te beantwoord. Sê dit vir iemand daar, profeteer oor u. Sê jy bid jare. Sê dit nog 'n keer. Sê die Here gaan jou gebedes vereer. Sê dit met oortuiging. Sê dit met oortuiging. Die Here gaan jou gebed, gaan die Here vereer. Ons kan mos net bid. En die Here ken my. Ek sê een oggend vir die Here, Here, oor die ding, ek gaan nie weer bid nie. Ek gaan nou stil bly tot u antwoord. En so waar ek het 'n getuienis dat die Here onne 'n mense gebed. So bring daai persoon môre aan saam. Bring hom saam, bring haar saam. En ons vertrou die Here. Het u 'n seën uit die hand van die Here ontvang? Amen. Ek sê het u 'n seën uit die hand van die Here ontvang?